Julle mag sit. Joyce, sal jy my water vir my saambring asseblief? Ons maak ons Bybels oop vir oggend, gaan ek vir ons 'n gedeelte lees. Baie dankie. Julle kan by Handelinge oopmaak. Handelinge 1. Ek lees net vir ons 'n gedeelte in Lukas 24. Lukas 24 vers 49. En kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle, maar julle moet die stad Jerusalem bly, julle moet in die stad Jerusalem bly, totdat julle toegerus is met krag uit die hoogte. Nou lees ons van Handelinge 1 af, vers 12. Daarop draai hulle om na Jerusalem van die berg af wat genoem word Olyfberg. So hulle was op die Olyfberg. Jesus het opgevaar van die Olyfberg af en onmiddellik draai hulle om van die berg af en hulle gehoorsaam en hulle gaan na Jerusalem. Hulle is nie eers huis toe om te gaan pak en kosmandjies bymekaar te maak en vrou en kinders bymekaar te maak nie. Nee. Onmiddellik van die Olyfberg af is hulle op pad Jerusalem toe. Daarop draai hulle om na Jerusalem van die berg af wat genoem word Olyfberg, wat naby Jerusalem is 'n Sabbatreis ver. En toe hulle daar kom, gaan hulle na die hoofvertrek waar hulle gewoond was om te vertoef. So hulle dikwels in daardie vertrek bymekaar gekom. Dan gaan ons lees van 2:1 af, of kom ons lees vers 2:1. En toe die dag van Pinksterfees aangebreek het, wat ons vandag vier, dis vandag Pinksterfeesdag, was hulle almal eendragtig bymekaar en daar kom skielik uit die hemel 'n geluid soos van 'n geweldige rukwind en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur wat hulle verdeel en op elkeen van hulle gaan sit en hulle is almal vervul met die Heilige Gees het begin spreek in ander tale soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. Nou, ons sien terwyl hulle so in al hierdie tale praat, is al hierdie mense wat Jerusalem toe gekom het na die Pinksterfees toe, hoor hierdie snaakse tale wat hulle in praat en hulle is verbaas en hulle wonder, maar wat gaan aan? Wat gaan aan? In elke taal verheerlik hulle God. Hulle aanbid God, hulle gee eer en lof aan God, maar in tale wat hulle nog nooit kon praat nie, praat hulle skielik. En ons sien dan in 2 vers 14, vra hulle hierdie vraag, vra hulle die vraag en hulle sê, maar wat is dit? Wat gaan hier aan? En Petrus staan op en hy sê, maar Petrus het opgestaan en die 11 en sy stem verhef en hulle toegespreek. Nou sien ons 'n hele lang verduideliking van wat Petrus vir hulle probeer verduidelik oor die uitstorting. Dat Jesus het beloof dat as hy weggaan, sal hy sy Heilige Gees stuur wat vir ewig by hulle sal wees. En hy is besig om dit vir hulle te verduidelik en te vertel. Nou kom ons verder en hulle is so in hulle siele aangeraak en opgewonde oor hierdie verskynsel van die Heilige Gees wat uitgestort is, dat hulle met 'n uitroep sê in 2 vers 37, toe hulle dit hoor, dit wat Petrus alles vir hulle vertel van die uitstorting van die Heilige Gees, toe hulle dit hoor, is hulle so diep in hulle harte getref en hulle het vir Petrus en vir die apostels gevra, wat moet ons doen? Want hulle wou ook die Heilige Gees ontvang. En hulle vra, wat moet ons doen? Nou lees ons in vers 38 en 39, gee Petrus die antwoord baie
eenvoudig in 3 punte. En hy sê, en Petrus sê vir hulle, bekeer julle, laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus, tot vergewing van sondes, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang, want die belofte kom julle toe, en julle kinders, en almal wat daar ver is, die wat die Here ons God na hom toe sal roep. Nou ek wil 'n paar, net 3 gedeeltes saam met dit lees, om vir julle te wys, die belangrikheid daarvan, dat jy die Heilige Gees moet ontvang. Dit is van kardinale belang, dat jy die Heilige Gees moet ontvang. Hoekom? Want kom ons lees in 1 Korintiërs 6. Wat sê 1 Korintiërs 6 vir ons? 6 vers 19 en 20. Of weet julle nie dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is, wat in julle is, wat julle van God ontvang het, en dat julle nie aan julle self behoort nie, want julle is duur gekoop. Verheerlik God dan in julle liggaam en in julle gees wat aan God behoort. So hoekom moet jy die Heilige Gees ontvang? Want jy word nou die tempel waar God in woon. God kom woon nie meer in 'n gebou nie. Hy kom woon in 'n mens, elke individuele mens met sy Heilige Gees. Sy Heilige Gees het soos 4 tonge versprei en op elke een in die bovenvertrek geval. So die Gees van God kan homself verdeel om in elke liewe mens te kan kom woon. Nou sê Romeine 8, net voor Korintiërs, sê Romeine 8, Romeine 8 vers 9. Kom ons lees van 8 af. En die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Julle is egter nie in die vlees nie, maar julle is in die Gees. As naamlik die Gees van God in julle woon. Met ander woorde, as naamlik julle die Heilige Gees ontvang het. Maar as iemand die Gees van Christus nie het nie, behoort hy nie aan God nie. Wow! Dit is erg om te dink. As jy die Gees van God, die Heilige Gees nie ontvang het nie, behoort jy nie aan God nie. Julle is egter nie in die vlees nie, maar in die Gees, as naamlik die Gees van God in julle woon. Maar as iemand die Gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. Die Gees, die Heilige Gees van God, is die een wat jou aan God verbind. Dan behoort jy aan God. Hy kom bly in jou en daar's 'n verbintenis tussen jou en God en skielik dieselfde verbintenis wat Christus bring met sy bloed, bring die Heilige Gees en hy maak jou 'n kind van God. Nou sê Romeine 9 vers 14. Wat sal ons dan sê? Maar almal, dit is 8 vers 14, want almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. So nou gaan hy verder. Hy sê almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Dan lees ons verder in 8 vers 16. Die Gees self getuig saam
ons kinders van God is. Met ander woorde, die Heilige Gees in jou, getuig saam met jou gees, dat jy nou 'n kind van God geword het. Jy word nie 'n kind van God deur jou lidmaatskap aan 'n kerk of gemeente nie. Jy word nie 'n kind van God deur lidmaatskap van 'n kerk of 'n gemeente nie. Om bloot kerk toe te gaan, kerk by te woon, om aan 'n kerk te behoort, maak jou nie 'n kind van God nie. Om voorgestel en aangeneem te word in 'n kerk, soos wat Trabang my in die week laat weet het, ons wil voorgestel en aangeneem word in hierdie gemeente, maak hom nie 'n kind van God nie. Lidmaatskap van 'n gemeente is nie jou ticket om 'n kind van God genoem te word nie. Ons sien baie duidelik dat in hierdie gedeelte waar hulle vra, wat moet ons doen? Toe sê Petrus, julle moet sorg dat julle elke Sondag kerk toe gaan. En julle moet sorg dat julle aangeneem en voorgestel word by die kerk. Nee, want God woon nie meer in geboue nie. Hy kom nie meer met sy presence in 'n gebou nie. Hy kom met sy presence in jou lewe. Hy kom woon binne in jou. As klein kindertjies is ons geleer, Jesus bly in my hartjie. Wie het al ooit gesê, ek gehoor 'n kind sê, Jesus bly in die Pinkster Protestante kerk, wie ons nou is. Nee, daai klein kindjie sê, Jesus bly in my hartjie. Want Jesus kom om, God kom, sy Heilige Gees kom om in jou te kom woon, binne in jou. Daarom sê hy, ek sal jou nooit verlaat nie, ek sal jou nooit begewe nie, ek sal altyd by jou wees. Dis soos jou skade weer in jou. Waar ek beweeg, volg my skade weer my. Dit is hoe hy in jou bly. Jy kan nie, daarom sê mense, ek voel so ver van die Here af, die Here hoor my nie, hoe is dit moontlik? Hier is hy dan in jou. Maar hoekom voel jy so ver weg van hom? Want jy leef in die vlees, jy het nog nie die Heilige Gees in jou ontvang nie, want is die Gees van God in jou. Ek is eintlik dankbaar dat my kinders op 'n stadium gesê het, ons wil nie kerk toe gaan nie, ons stel nie in die kerk belang nie. Yes, I don't want you to be interested in church. I want you to be interested in God. I want you to be interested in Christ. I want you to be interested in His Holy Spirit. I don't want you to be interested in church. But hold your horses doesn't mean now everybody must leave the church. Right? Don't get all happy you can sleep late next Sunday. Volgende Sondag kan ons lekker laat slaap. Wait. Jy sien, elke persoon moet Christus, elke persoon moet Christus persoonlik ontmoet, ontdek, aanneem as jou persoonlike saligmaker, en elke persoon moet hom dien. Jy dien nie die kerk nie, jy dien hom, en jy dien mekaar. Want die twee gaan hand aan hand, soos die kruis. Jy dien hom, en jy dien mekaar. Elke een moet 'n persoonlike ontmoeting hê, en dan moet die Gees van God in jou kom, en jy word 'n tempel van hom. Hoekom is daar soveel verskillende kerke? Ons moet besef
dat 'n gebou en al die kerke net 'n bymekaar kom plek is vir gelowiges. Daar is eintlik net een kerk. En dit is wat hy in sy woord sê, die liggaam van Christus. Christus is die hoof, hy is die hoof, en elke deel, voet, arm, mond, wat ook al, is die liggaam. So daar kan baie, in verskillende kerke, kan daar 'n liggaam van Christus wees. Daar sit 'n deel van die liggaam van Christus in die NG Kerk vanoggend. Daar sit 'n deel van die liggaam van Christus in ons kerk vanoggend. Daar sit 'n deel van die liggaam van Christus in die volle evangelie kerk vanoggend. Die voet, die hand, almal saam. God kyk nie en piek 'n kerk wat 'n naam het en sê, o, julle is nou alles. Nee, want Christus is alles en die liggaam is verspreid. Nou Petrus vra, wat moet ons doen? Die mense vra hierdie vraag nadat Petrus gepreek het en hy gee vir hulle 3 dinge wat hulle moet doen. Bely julle sonde, laat julle doop en julle sal die Heilige Gees ontvang. Nou ek het groot geword in die kerk en ek beloof julle, nie een van julle het soveel kerk bygewoon soos ek nie. Daar's my pa, hoe hy was 'n kerkdrywer. Woensdaagaande, Vrydaagaande, Saterdaagaande, Sondagoggende. Dit was my lewe as kind. Kom ek sê vir julle, daar's niemand julle wat hier sit wat meer kerk toe gegaan het as ek nie. Woensdag bid hier, Vrydag sing som, Saterdaagaande jeugdiens, Sondagoggende. Ons het baie tyd met ons ouers saam in die kerk deurgebring. En alhoewel ek baie stories van die Bybel gehoor het, en baie van Jesus gehoor het ek hom nooit regtig persoonlik geken nie. Nooit. Daar was 'n dag en 'n tyd in 2003 waar die Here vir my 'n skrif gee en dis nadat ek en Pieter in bediening is in die kerk. Ons is in jeugbediening, ons is in bedienings in die kerk en die Here maak een oggend vir my 'n skrif oop en hy sê, Emmy, ek wil hê jy moet my leer ken. En ek is soos in Here, ek dink dis wat ek nog die hele tyd doen. Ek is dan by elke kerkdiens. Ek is dan altyd in die kerk, ek en Pieter mis niks nie. Sê, dis mooi en is goed. Dis nie sleg nie, dis mooi en is goed. Maar ek wil hê, jy moet my persoonlik leer ken. Dis toe ek 'n verandering in my lewe maak, ek en Pieter saam. So hoe leer 'n mens Christus persoonlik ken? Kyk nou, as jy nou iemand ontmoet, en dis nou 'n hele paar mense in ons gemeente wat nou mense ontmoet, daar's 'n mense. So ja, as jy nou iemand ontmoet, hoe leer jy daai persoon ken? Deur baie tyd saam met hom te spandeer, is dit nie? Tweede ding, deur te kommunikeer. Jy begin vertel waarvan jy hou, wat jy van hou, wat jy nie van hou nie. Jy begin mekaar leer ken deur en jy begin 'n persoonlike verhouding opbou. En hoe meer julle van mekaar leer ken en hoe meer julle aanklank vind en sê, hoe ek like dit waarvan jy praat, ek hou ook hiervan, ek hou dit waarvan ek sien. Begin daar 'n persoonlike verhouding tussen julle ontwikkel. Dit is wat God van jou wil hê, 'n persoonlike verhouding wat moet ontwikkel. So as ek dan sê, as ons as mens mekaar persoonlik wil leer ken, beter leer ken, dan het ons 2 goed
nodig, ons het nodig om tyd aan mekaar te spandeer en ons het nodig om te kommunikeer. Nou hierdie is 'n two-way thing. Nou deur die Bybel te lees, luister mooi. Deur die Bybel te lees, kommunikeer God met jou. Deur te bid, kommunikeer jy met God. So dit is die kommunikasie wat plaasvind om mekaar persoonlik te leer ken. Die Bybel kommunikeer God met jou, gebed kommunikeer jy met God, en so kommunikeer julle met mekaar. En daar ontwikkel 'n persoonlike verhouding. En sonder dat jy dit eintlik regtig besef, begin hierdie verhouding sterker word. Jy begin meer omgee. So as jy nooit bid nie, en as jy nooit Bybel lees nie, sal daar ook nie 'n persoonlike verhouding ontwikkel nie. Wys nou vir my watter twee paartjies wat nooit by mekaar kom en nooit met mekaar praat, kan 'n verhouding met mekaar hê nie. It just can't work like that. The same is with your relationship with Him. It just can't work. I don't actually invite people sometimes to church. I would rather invite them to Christ. We must rather invite them to Christ. And then they will come to the church anyway. Because if you have Christ, you will be part of the church. But invite them to Christ first. I have seen so many people that has been invited to the church. They come once, they come twice, then they don't come anymore. Because if you invite them to church, they don't stay. But if you invite them to Christ, they stay. Daar is baie, en ek ken baie, voorbeeldige, goeie kerksmense. Net soos die Jode baie voorbeeldig was, en baie goeie mense was. Ons sien van Nikodemus en Johannes. En Johannes, hy was 'n groot kerksmens, hy was die leier van die kerk. Hy was die leier van die kerk gewees. En Nikodemus kom by Jesus een nag, en hy sê vir hom, hoe moet ek weet dat U die Christus is wat gestuur is deur God, maar wat moet ek doen om in U koninkryk in te kom? En hy sê, wat sê hy vir hom? Jy moet asseblief by hierdie kerk aansluit en by daai kerk aansluit. Nee. Hy sê, jy moet wedergebore word. Jy moet wedergebore word. En Nikodemus is soos 'n wedergebore? Hoe wedergebore? Wat beteken wedergeboorte? Bekeer jou, laat jou doop, en jy sal die Heilige Gees ontvang. Dis wedergeboorte. So eenvoudig in 3 punte. Nou sê Nikodemus, maar hoe kan jy wedergebore wees? Jy kan mos nie weer in jou ma ingaan en weer gebore word nie. En God sê, jy word gebore deur die Gees van God weer. En hy sê vir Nikodemus, jy is 'n leier van die kerk en jy weet dit nie? Hy is so 'n bietjie upset met hom. Nee man, Nikodemus, jy is die leier van die kerk en jy weet dit nie? Want jy sien, dan word verwag dat die leier van die kerk dit vir die skape wat in hulle toevertrou word, geleer word. Johannes 1:12 sê, maar almal wat Christus aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. So Christus maak van jou 'n kind van God.
Nou met die uitstorting van die Heilige Gees, die uitstorting van die Heilige Gees is 'n ontsettende belangrike gebeurtenis. En ons kyk altyd na die uitstorting van die Heilige Gees vir hierdie power en hierdie magtige goed, dat as ons hande op die siekes lê, word hulle gesond en al hierdie gawes wat ons wil hê. Maar daar het een ding gebeur daai dag met die uitstorting van die Heilige Gees, wat 'n fantastiese ding is wat gebeur het. Wat meer is as om jou hande op siekes te lê, want die woord sê, dan sal van die wees wat sê, Here, Here, en hy sal sê, ek ken jou nie, en dan sal hy sê, maar Here, in U naam het ek vir siekes gebid en hulle het gesond geword, en hy sal sê, gaan weg, ek ken jou nie. So daar's een ding wat baie meer beteken as die gawes van die Heilige Gees in genesing en in al hierdie goed wat ons soek, en daai een ding is om kind van God te word. En dit is wat op die dag van Pinkster gebeur het. Met die uitstorting van die Heilige Gees het God iets nuuts kom doen. Hy het gekom en mense geskep, herskep. In die begin van die wêreld het hy almal geskep. Almal is van hom gemaak. En sonde het ons van hom af weggevat deur Adam en Eva. Christus het gekom om ons terug te bring. Nou kom hy en hy sit sy Gees in jou. Hy herskep jou. Dis wat wedergeboorte beteken. Hy herskep jou en nou maak hy jou 'n kind van God. Wat het gebeur toe Jesus hom laat doop? Jy moet jou bekeer, jy moet jou laat doop en die Heilige Gees ontvang. Wat het gebeur die dag toe Jesus om laat doop? Wie kan my sê? Wat het vanuit die hemel gekom? En wie is die duif? Die Heilige Gees. So wat het hy daar vir ons kom wys? Wat het Christus vir ons daar kom wys? Toe hy op die dag laat doop, en hy kom op uit die water, toe kom die duif en kom sit op hom, die Heilige Gees, en die Heilige Gees kom in hom, en toe kom daar 'n stem uit die hemel, en hy sê, dit is my kind, in wie ek 'n welbehae het. Daar is die eerstgebore kind van God. God het nooit kinders gehad nie. Hy het 'n volk gehad, dit was die Jode. En uit die volk van die Jode is Christus gebore. En uit Christus word ons almal nou gebore. Hy het nooit kinders gehad nie, maar nou het hy vir homself kinders kom skep. Wow, dis die awesomeness van Pinkster. Dis die awesomeness van die dag wat ons vandag vier, dat ons nou kinders van God genoem kan word. Dis wow. Vat jouself, as jy skielik hier is hierdie koning wat alles besit, die hele wêreld, alles, dis syne, die goud, die silwer, en hy kom en hy sê, oh, weet jy wat, jy is my lang verlore kind. Jy is my kind. Onmiddellik as jy in die paleis en jy kry goud en jy kry die mooiste klere en oral waar jy gaan, moet almal buig en neerval, want jy is die koning se kind. Besef julle wat dit is om 'n koning se kind te wees? Dis wow. Jesus is the firstborn son. En elkeen wat hom bekeer, wat is bekeer? Jy moet jou sondes bely. Daar moet 'n dag wees wat jy op jou knieë gaan en sê, Here, ek is 'n sondaar, want almal word in sonde gebore deur Adam, wat die sonde in die wêreld gebring het. Dan moet 'n dag wees wat jy sê, Here, ek is jammer, ek is 'n sondaar, ek het gesondig, vergewe my al my sonde, al my verlede, en help my om vorentoe in U Gees te wandel en nie die vlees. En dan sê hy, en dan moet elkeen van julle gedoop word. Dit is 'n besluit wat jy self neem. Dit is 'n besluit wat jy self neem. Niemand kan dit vir jou neem nie. Dit is 'n besluit wat jy self neem. Jesus het die dag gegaan en hy het in die water ingestap, en Johannes het vir hom gesê, hoe moet ek u doop? En hy het gesê, jy moet dit toelaat. Jy moet dit doen. Want hy is ons voorbeeld in alles.
Dis iets wat jy self doen. En dan, sê hy, sal jy die Heilige Gees ontvang. Jy sal herskep word en jy word 'n kind van God. En dan begin jy jou Bybel lees, jy begin bid, sodat daar kommunikasie kan wees, die Bybel praat met jou, God kommunikeer met jou, jy bid, jy kommunikeer met God, en die verhouding bou na meer. En soveel as wat jy lees, Bybel en bid, is hoeveel jou persoonlike verhouding met God gaan groei. Die werk van die Heilige Gees is om ons te heilig, te reinig en voor te berei vir hierdie hemelse koninkryk. Daar is 'n hemel. Daar is 'n hel. En God wil dat niemand verlore gaan nie, maar dat almal gered word, sê sy woord, sodat almal hemel toe kan gaan. Jy moet hom net aanneem as jou saligmaker. Maar wat is die doel van die kerk dan nou? Wat is die doel van die kerk? Want God het 'n passie vir 'n familie. As hy kinders maak hy 'n familie. Die kerk is 'n familie wat by mekaar kom en 'n paar goed doen. Eerstens is die kerk 'n familie wat mekaar ondersteun en mekaar help. In die vroeë kerk, as een nie kos gehad het nie, dan die ander vir hulle gegee. Hulle ondersteun mekaar, hulle help mekaar. Dis 'n familie. Dis nie 'n religious thing that you go to every week. It's a family that you go to. That's why when we come in, we talk to one another, we greet one another, we ask how you are, we friendly, we are excited to see each other because we are excited to see your family. Die tweede ding wat die doel van die kerk is om Christus se gesindheid en eienskappe in mense se lewens te ontwikkel en hulle God se beginsels te leer. Nou kom jy in die kerk, nie almal wat in 'n hele lewe nog nooit ooit iets van Jesus gehoor het en hy het sy hele lewe lank gevloek, gaan skielik as hy tot bekering kom en Jesus aanneem, al het hy gesê, Here vergewe my. Dis so instink in sy lewe, voordat hy hom kan kry, dan kom hy vloekwoord uit, of kom dit uit, of dan uit. Want dit raak so deel van jou lewe. So nou, as ons as liggaam saamkom, en jy sukkel nog, en jy vloek hier en vloek daar, dan sê in liefde, jou broeder en jou suster, baie mooi vir jou. Miskien moet jy 'n bietjie werk daaraan, want dit klink nie mooi as jy daai woorde gebruik. Want die kerk is daar om mekaar te vermaan, mekaar te help. Nou ons is net soos, moet nou nie. Ons weet mos nou hoe is dit in die huis. Ek het mos nou 'n seun en 'n dogter gehad. Oh goodness nie. Ons weet mos nou, laat hy nou net waag om vir haar iets te sê. En laat sy nou net waag om vir haar iets te sê, dan wip hulle albei en is 'n geskree en 'n gebeklei, en want ons is baie fyn gevoelig. So natuurlik baie keer as jy vir iemand gaan sê, gaan hy hom dalk 'n bietjie wip. Maar as hy later daaroor gaan dink, gaan hy dalk agterkom, okay, maar weet jy, dit is eintlik nie reg nie. Want al wat jou broer of jou suster eintlik wil doen, is net om jou te help. Maar jy sien dit nou nie as help nie, want jy weet, jy dink ons nou jy's beter as ek. En nou boy, dat jy iets verkeerd gedoen het, in my huis was dit so, dat jy nou iets verkeerd gedoen het, dan is Unika gou-gou om te kom klik. Gou-gou. So jy weet wat, nou sê mense, ek gaan nie kerk toe nie. Want die een het dit gesê en daai een het dat gedoen. Maar liewe Vader, dis hoe dit in 'n familie werk. Daar gaan nou en dan 'n bietjie striweling wees. Daar gaan nou en dan bietjie iets wees wat nie lekker is nie. Maar gaan jy nou die hele familie opgee en verlaat en daar
oorsee en jy vergeet jou familie. Nee, ons het geduld, môre dan probeer ons maar weer. Ons is 'n familie, die kerk is 'n familie, dit is 'n belangrike familie, God soek 'n familie. Nog 'n doel van die kerk is, om God saam te verheerlik, te aanbid, lofliedere te sing. Dis hoekom ons spandeer tyd in ons lofsang. Ons kom nie hier net om uit tradisie 3 liedjies te sing nie. Nou sing ons 3 liedjies en dit moet vinnig gaan, want die kos wag by die huis en ek wil my middagslaapie vat en daar's baie goedertjies en dit moet baie vinnig gebeur. Want jy sien, wanneer jy nie in 'n persoonlik, kom ek sê vir jou, as jy verlief is en in 'n persoonlike verhouding, en jy moet 8 uur huis toe gaan, dan mens jy so, jy kon nog tot 9 uur bly. Maar wanneer daar geen persoonlike verhouding is nie, kan jy nie wag dat 8 uur kom, dat jy kan huis toe gaan nie. Maar mense het nie 'n persoonlike verhouding nie, dan kom hulle kerk toe, dan raak die kerk vir hulle so langdradig, so uitgeput. Wanneer gaan dit eindig? Ag nee, jy begin hulle nog 'n liedjie sing. Jy weet wat? Dit is om God te aanbid, die kerk se doel. Ons mis dit totaal as ons kerk toe kom en ons het nie om aanbid nie, om vereer nie, om lof gegee nie. En as dit 'n bietjie tyd vat, hoekom nie? Hoekom nie? Hy is dit werd. Hy is dit werd. Hy is dit werd. Hy is jou tyd werd. Hy is jou lofliedere werd. Hy is jou aanbidding werd. En dan die laaste ding waarmee ek wil afsluit, waarvoor is die kerk daar? Wat is die doel van die kerk? Elke verskillende kerk. En prys die Here, daar's verskillende kerke. Maar ons kerk hou ons daarvan om bietjie los te wees, klap hande in die lug, spandeer tyd in aanbidding en worship. Ander mense verkies dit anders, hulle is nog nie so vry nie. Maar die laaste ding waarvoor die kerk 'n doel het, is evangelisasie in die wêreld. 'n Kerk wat nie evangeliseer nie. En ek dink dit is 'n groot rede hoekom ons kerk nie groei nie. Ons evangeliseer nie. Ons evangeliseer nie. Ons hou geen uitreikings nie. Ons evangeliseer nie. Hierdie banke sal nooit groei as ons nie evangeliseer nie. Die liggaam sal nie groei as ons nie evangeliseer nie. 'n Groot ding waaraan ons aandag sal moet gee. Want ons mis dit as doel van die kerk as ons nie evangeliseer nie. En dit hoef nie groot uitreikings te wees nie. Dit kan klein goedjies wees. Maar ons moet evangeliseer, want ek wil weer sê, Jesus sê, ek wil nie dat enige iemand verlore gaan nie, maar dat almal gered moet word. En dit kan net gebeur deur evangelisasie. Gaan uit en vertel dat Jesus red. Ons het daai liedjie gesing toe ek 'n kind was. Gaan en vertel dat Jesus red. Gaan en vertel, ek kan nie eens onthou hy gaan nie. Kan julle onthou? Gaan en vertel dat Jesus red. Kom in vandag wat ons Pinksterfees in herinnering roep. Besef dat God soek kinders. Maar hy soek ook 'n liggaam. Maar hy soek ook 'n kerk. Moenie jouself van die kerk distansieer nie. Moenie jouself van die liggaam distansieer nie. En nog meer, moet jy nie jouself as kind van God distansieer nie. Met vooropgestelde idees waarmee jy miskien sit. Kom ons sluit ons oë. Vader, ek wil vir U al die lof en eer gee vir U boodskap vanoggend, Here, om ons net weer terug te bring. En wat 'n voorreg
dat ons onsself vanoggend kinders van God kan noem, Here. Vader, ons is so geseën om die waaragtige God van hemel en aarde te kan ken deur sy seun Jesus Christus, wat vir ons in ons plek kom sterf het. En dan is ons so geseën dat U U Gees op Pinksterdag kom uitstort het, sodat elkeen van ons nou kinders van God genoem kan word, en dat ons by U kan uitkom. En Here, dat ons dan deel van die liggaam kan word in verskillende plekke reg oor Kroonstad. Het U 'n hand en 'n voet en 'n mond, en almal is vir U kosbaar, en almal is in U oog gelyk. En Here, dan het U verskillende kerke, en hierdie kerke het 'n doel en 'n funksie, en ek bid dat die doel en die funksie van die kerk nie verlore sal gaan met allerlei rituele en goed wat ons instel, wat eintlik geen doel dien nie, maar dat ons kerk van God die doel waarvoor ons ingeroep is en aangestel is, sal volg en sal doen met alles wat in ons hart is en in ons lewe. En daarvoor gee ons U vanoggend al die lof en eer en dank. Amen.